Goeiemôre geliefdes, kom ons staan en dan sing ons gesang 288, ons sing daar vers 2 en vers 4. Kom ons staan en dan bly jy so staan. Aan die koning van die eeue, die onverderflike, onsienlike, alleenwyse God, kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en Jesus Christus ons Here, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Gemeente, kom ons sing gesang 188. Ons sing daar die eerste en die tweede vers tot eer van die Here. Geliefdes, ons luister vanmôre na die woord van die Here, daaruit Johannes 19. Johannes 19 gaan ons lees daarvan vers 17 tot en met vers 37. Johannes 19. Maar voor ons lees, kom ons bid eers saam. Here God, ons kom buig voor U, die Almagtige, die Alwyse,
die God van hemel en aarde, U wat alles geskape het, U wat alles onderhou, en U wat deur die Gees vanmôre vir ons hier by mekaar kom, laat kom, by mekaar bring, om so eer en lof aan U te bring. En Here, ons kom buig voor U, ons kom buig in diepe afhanklikheid en diepe dankbaarheid. Ons wat hierdie dag gedenk, Jesus Christus, U seun wat vir ons aan die kruis op Golgotha gesterf het. Ja, Here, en ons dink, ons gedenk daardie oomblikke waar hy daar in Getsemane was. Oomblikke van angs. Ook daar met sy gevangeneming. Ons dink vanmôre aan die pyn en die lyding. Dit alles wat ons Here Jesus Christus vir ons deurgemaak het, gesterf het, sy kosbare bloed vir ons gestort het. En dan kan ons maar ook net uitroep, ek, ellendige mens. En dankie daarvoor, dankie vir U genade, dankie vir U wonderlike liefde, die liefde wat sy hoogtepunt juis daar aan die kruis van Golgotha vind. En Here, dankie dat ons uit hierdie verlossing ook kan leef, kan aangaan in hierdie lewe. Ons 'n vrede en 'n berusting in die hart kan hê van ons verlossing. 'n vrede, ja, 'n vreugde oor 'n wonderlike toekomsverwagting wat ons Here Jesus Christus vir ons gebring het, met sy kruisdood en ook sy opstanding, sy oorwinning oor die dood. Daarom, Here, kom ons vanmôre ook hier saam as triomferendes. Want ja, sy oorwinning is ook ons oorwinning. En Here, ons bid, maak dit stil in ons harte, sodat ons ook hierdie gedeelte wat ons vanmôre sal hoor, sal oordink, dit sal bepeins, dit werklik in ons harte sal neem, dit sal anker, dit vir ons ook krag sal wees, vir elke tree wat ons in hierdie lewe stap. Ons bid om U genade, Here, ons smeek, wees ons sondaars genadig. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker. Amen. Geliefdes, uit die woord van die Here vanmôre, Johannes 19 daarvan vers 17. En hy het sy kruis gedra en uitgegaan na die sogenaamde hoofskedelplek in Hebreëus Golgotha, waar hulle hom gekruisig het en saam met hom 2 ander, een aan elke kant en Jesus in die middel. En Pilatus het ook 'n opskrif geskryf en dit op die kruis gesit. En daar was geskrywe, Jesus die Nasareëner, die koning van die Jode. Hierdie opskrif dan het baie van die Jode gelees, omdat die plek waar Jesus gekruisig is, naby die stad was, en dit was geskrywe in Hebreëus en Grieks en Latyn. En die owerpriesters van die Jode het vir Pilatus gesê, moenie skrywe die koning van die Jode nie, maar dat hy gesê het, ek is die koning van die Jode. Pilatus het geantwoord, wat ek geskryf het ek geskryf. En toe die soldate Jesus gekruisig het, neem hulle sy klere en maak 4 dele vir elke soldaat 'n deel en die onderkleed, maar die onderkleed was sonder naad van bo af van 1 stuk gewewe. En hulle het van mekaar gesê, laat ons dit nie skeur nie, maar laat ons die lot daaroor werp,
wie sin dit sal wees, sodat die skrif vervul sou word wat sê, hulle het my klere onder mekaar verdeel en oor my gewaad het hulle die lot gewerp. Dit het die soldate dan gedoen. En by die kruis van Jesus het gestaan sy moeder en sy moeder se suster Maria, die vrou van Klopas en Maria Magdalena. En toe Jesus sy moeder sien en die disipel wat hy lief gehad het by haar staan, sê hy vir sy moeder, vrou, daar is die seun. Daarop sê hy vir die disipel, daar is jou moeder. En van daardie uur af het die disipel haar in sy huis geneem. Hierna, omdat hy geweet het dat alles al volbring was, sodat die skrif vervul sou word, het Jesus gesê, ek het dors. En daar het 'n kan vol asyn gestaan, hulle het 'n spons met asyn gevul en op 'n hisopstingel gesit en aan sy mond gebring. En toe Jesus die asyn geneem het, sê hy, dit is volbring. En hy het sy hoof gebuig en die gees gegee. En dat die liggame nie op die Sabbat aan die kruis sou bly nie, aangesien dit die voorbereiding was, want die dag van daardie Sabbat was groot, het die Jode Pilatus gevra dat hulle bene gebreek en hulle weggeneem moes word. Die soldate het toegekom en die bene van die eerste een gebreek en van die ander een wat saam met hom gekruisig was. Maar toe hulle by Jesus kom en sien dat hy al dood was, het hulle sy bene nie gebreek. Maar een van die soldate het met 'n spies in sy sy gesteek en dadelik het daar bloed en water uitgekom. En hy wat dit gesien het, het dit getuig en sy getuienis is waaragtig. En hy weet dat hy die waarheid spreek, sodat julle kan glo. Want hierdie dinge het gebeur, dat die skrif vervul sou word, geen been van hom sal gebreek word nie. En weer sê 'n ander skrif, hulle sal sien in wie hulle gesteek het. Tot sover. My broer en suster, ons gaan na twee sake kyk. In die eerste plek gaan ons kyk na die feit dat Jesus se bene nie gebreek is nie. Natuurlik was dit om baie van die persone wat daar dikwels aan die kruis gehang het vir 3 dae nog gelewe. En daarom is die bene gebreek om die dood te verhaas. Dan lees ons hier, Jesus was klaar dood gewees, vers 33, en sy bene, hulle het sy bene nie gebreek nie. En dan vers 36, geen been van hom sal gebreek word nie. Dan natuurlik gaan ons ook kyk in die tweede plek na sy koningskap. Die Pilatus en ander wat sy koningskap ontken. Pilatus dan uiteindelik wat vir hulle sê, vers 22, as hulle vra wat ek geskryf het, het ek geskryf. Geliefdes, God se woord is wonderlik. God se woord is aangrypend. Nie vir nie dat Petrus sê daar in 2 Petrus 1 vers 21, hy sê daar, geen profesie, en dan praat hy nou van Bybelse profesie, is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedrywe, het die heilige mense van God gespreek. Wonderlik. En as dit nie in die hart gryp vanmôre en elke dag nie, dan moet u bid tot die Here dat hy vir u werklik deur sy Gees ook aanraak. Wonderlik hoe Ou Testament en Nuwe Testament uiteindelik by mekaar kom. Tekens, gebeure daar in die Ou Testament was voorafskadies van Jesus Christus en sy verlossing. In hierdie tekens en gebeure het tot vervulling gekom in die Nuwe Testament in Jesus Christus. Jesus Christus, ons enigste verlosser en saligmaker.
En om terug te gaan daar in die Ou Testament, daar in Exodus, as jy wil gaan lees, Exodus 12, in daardie nag toe die eersgeborenes van die Egiptenare sou sterf, dit met die 10de plaag, moes Israel vir die eerste keer die Paasfees vier. En die Pasga daar, die ete, was deel van hierdie Paasfees. Pasga, wat natuurlik beteken verbygaan. Die Here wat so by die huise verbygegaan het en gekyk het waar die bloed dan aan die deurkusyne was. Die Here wat 'n bevel gegee het, elke gesin moet gaan in 'n jaar oud lam, maar let wel sonder gebrek slag. En daardie bloed van daardie lam moes aan die deurposte en die bodrempel van elke huis gesmeer word. En belangrik, hierdie lam moes voorberei word sonder dat daar enige been in daardie lam gebreek is. En saam met hierdie lam, moes hulle natuurlik die ongesuurde brode neem en ook die bitterkruie. Die ongesuurde brode om aan te dui dat hulle haastig is. Daar's nie tyd nie. Hulle moet haastig vertrek. En natuurlik die bitterkruie as simbool van hierdie swaar, hierdie verskriklike slawerny, verdrukking wat hulle in Egipte moes verduur. En daarom, my broer en suster, as jy daar gaan lees, dan sien jy dat hulle hierdie paaslam staande moes eet, gereed, reg om te gaan, die heupe omgord, die skoene aan die voete, die staf in die hand, alles sodat hulle haastig daar dieselfde nag nog Egipte vinnig kon verlaat. En daarna het die Here bepaal dat hierdie Paasfees jaarliks, dat Israel dit jaarliks moet vier. Die Paasfees en die Pinksterfees het saamgeval met die oesinsameling, saamgegaan in die oesinsameling daar in Israel. Die Paasfees aan die begin van daardie oesinsameling en natuurlik die Pinksterfees aan die einde van daardie oes, wanneer die oes afgehandel is. En in die week van Paasfees is daardie eerste gerf van die graanoes is op die eerste dag na die Sabbat, met ander woorde daardie Sondag, geneem vir as 'n offer, 'n beweegoffer wat die priester gebring het aan die Here. En nadat hierdie priester hierdie beweegoffer voor die Here gebring het, dan kon hierdie ander mense, die Jode, dan voluit met hulle oes begin. My broer en suster, en ek sê wonderlik, God se woord, soos hierdie paaslam wat geslag word in die Ou Testament, beeld van Jesus Christus. Jesus Christus, die lam wat die sonde van die wêreld sou wegneem, Johannes 1 vers 29. En daardie bloed wat aan die bodrempels en die deurposte gesmeer was, het heen gewys na die bloed van Jesus Christus wat hy aan die kruis sou vergiet. En soos van hierdie paaslam geen been gebreek is nie, so is geen been van Jesus Christus gebreek toe hy daar aan die kruis gesterf het nie. Hoe wonderlik hierdie profesie wat vervul is in Jesus Christus. Jesus Christus wat voor sy gevangeneming, voor sy kruisiging, saam met sy disippels kom en dan die Pasga saam met hulle daar vier, hulle intieme groep daar, en terselfdertyd die heilige nagmaal wat hy dan in die plek van hierdie Pasga dan instel. En daarna het Jesus Christus as, en luister mooi vanmôre, as volmaakte offerlam, sonder enige gebrek aan die kruis, daar op Golgotha gesterf. Volmaak,
Want hy is die sondelose. Hy die sondelose wat al ons sondes op hom geneem het en daar ons skuld aan daardie kruis ten volle betaal het. En daarom, my broer en suster, kon hy na daardie verskriklike pyn, daardie lyding wat Jesus Christus verduur het, sy smart, daarvoor hy die Gees gee uitroep, vers 30, roep hy uit, dit is volbring. Dit alles, my broer en suster, en neem dit vanmôre ter harte, dit alles ter wille van my en jou. En dan, wonderlik, op die dag na die Sabbat, met ander woorde die Sondag, die eerste dag van die week, toe die eersteling, waarop die eersteling gerf van die oes gebring moes word, het Jesus Christus opgestaan uit die dood. So het Jesus Christus eintlik die onvervangbare eerstelingsgerf geword. En hy verwys nogal daar in Johannes 12 vers 24, luister mooi wat sê hy daar, Jesus Christus self, Voorwaar, voorwaar, ek sê vir julle, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit alleen. Maar as dit sterf, dan dra dit veel vrug. En so gaan ons vanmôre aangaan en ook ander profesieë daar in hierdie gedeelte vind. Ons vind daar onder andere in vers 24, ek gaan maar net daarna verwys, waar hy ook daar die profesie uit Psalm 22 vers 14 aanhaal. Die aanhaling verwys na die verdeling van Christus se klere in die lot wat daaroor gewerp is. En dan natuurlik in vers 19, of liewers Johannes 19 vers 37, word Sagaria 12 vers 10 se profesie aangehaal, waar dit gaan, dat hy deurboor is en dat die nageslagte en hulle wat dit gedoen het, daaroor sal rou. My broer en suster, as ons al hierdie dinge in ag neem vanmôre, dan sê ons weer, die woord van God, wat wonderlik is, wonderbaarlik is, aangrypend, hierdie woord van waarheid, hoe kan mense nog ooit twyfel? Hierdie woord van waarheid wat in mekaar geweef is, aan mekaar geweef is deur die Heilige Gees, die Gees van waarheid. Soveel so, dat ons kan sê, dit loop deur na die einde toe, na die Openbaring, as ons gaan lees, Openbaring 1 vers 7, luister mooi wat staan hier, van Jesus Christus word gesê, kyk, hy kom met die wolke, en elke oog sal hom sien, ook hulle wat hom deursteek het, en al die geslagte van die aarde sal oor hom rou bedryf. Ja, amen. En belangrik in al hierdie profesieë, en dit moet jy vanmôre so raak sien en dit ter harte neem. Al hierdie profesieë in die Ou Testament staan Jesus Christus sentraal. En eintlik daar in die Nuwe Testament, hy wat tot volle openbaring kom. My broer en suster, ons kan ook sê, soos 'n slim teoloog eendag gesê het, elke bladsy van die Ou Testament fluister Jesus Christus. Fluister dit totdat dit in volle openbaring kom, hier in die Nuwe Testament natuurlik, met sy vleeswording, met sy ganse omwandeling hier op aarde, met sy gevangeneming en sy lyding en sy kruisdood, sy opstanding, sy oorwinning oor die graf, sy hemelvaart, en dan natuurlik ook sy wederkoms wat sal plaasvind. Kan jy verstaan, as Jesus Christus dan self daar in Openbaring 1 vers 8 kan sê, kan getuig, as hy sê, ek is die Alfa en die Omega,
die begin en die einde, wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. My broer en suster, kinders, hy is ons ewige koning. Ons het dit gelees, die owerpriesters het dit probeer keer, hulle wat hom deurboor het beswaar gemaak teen daardie woorde wat bo kan sy kruis staan. Eindelik daardie waarheid wat daar vas is teen bo kan die kruis. Jesus, die Nasareëner, die koning van die Jode, en daarom kom die owerpriesters en sê nee, moenie hierdie woorde gebruik nie. Gaan skryf wat Jesus gesê het, dis nie ons wat dit herken nie, dis maar net hy, daar moet sê, ek is die koning van die Jode. My broer en suster, maar deur Gods beskikking, 'n Pilatus, 'n heiden, wat volstaan, vers 22, wat ek geskryf het ek geskryf. Natuurlik het ons ook, lees ons van die soldate wat vooraf van daardie koningskap van Jesus Christus ook 'n bespotting maak, deur vir hom 'n doringkroon op sy kop te plaas. Deur hom daardie purperkleed aan te trek, 'n stok in sy hand te steek, en dan kastig voor hom in bespotting neer te val, en uiteindelik op hom te spuug. Ook Pilatus, wat op 'n stadium voor hy die oordeel spreek vir die volk vra, moet ek julle koning kruisig? En dan die oorweldigende antwoord, ons het geen koning behalwe die keiser nie. Maar God die Vader wat beskik, dat die goddelike waarheid seëvier, Jesus Christus is koning van alle konings. Daar is geen een soos hy nie. En daarom, my broer en suster, bly hy ons ewige koning. Ewige koning wat ons uit die mag van Satan, van die sonde, van die ewige hel verlos het. En ons, ek en jy, is nou reeds deel van daardie koninkryk. Ons het nie nodig om te wag nie. Want Jesus Christus regeer deur sy woord en deur sy gees. Hy beskerm en hy bewaar ons. Van ewigheid gesalfde, met as Skepper God saam met die Vader, die Heilige Gees oor die ganse heelal regeer. Maar my broer en suster, so in 'n besondere sin, na sy opstanding, sy hemelvaart, het hy as koning aan die regterhand van God die Vader gaan sit. En hy regeer sy kerk, sy bruidskerk, waarvan hy en hy alleen die hoof is. En daarom het ons hierdie wonderlike, hierdie heerlike sekerheid, het ons hierdie salige vrede in die hart, dat Jesus Christus ewige koning en heerser is, wat uiteindelik ook met alle bose magte en heerskappy sal afreken, dit uiteindelik alles sal vernietig. En daarom lees ons ook in Openbaring 19 vers 16, daar waar hy met sy wederkom sal kom, om finaal af te reken. Luister na hierdie woorde, en hy dra op sy kleed en op sy heup die naam wat geskryf is, die koning van die konings en die Here van die Here. My broer en suster, hy is nie net ons ewige koning nie. Hy is ons hoogste profeet. Hy is ons enigste hoëpriester, uniek, want hy het nie net die offer aan die kruis gebring nie, hy was self die offerlam sonder gebrek. Amen. Kom ons bid saam.
Here God, so 'n nagedagtenis aan ons Here Jesus Christus. En dan gaan ons harte uit vir hom. As ons dink aan al die lyding en die pyn en die smart, en dat hy van U verlate was, sodat ons nooit van U verlate sou wees, kan wees. En daarom kom buig ons voor U in groot dankbaarheid, maar ook in blydskap, want dis ook vir ons 'n vreugdefees. Dankie daarvoor. Ons loof en prys U. Ons dankie vir U genade en U liefde. So groot dat ons ou verstandjies nie daarby kan uitkom nie. So baie wat probeer en allerhande pogings. Maar ja, Here, U die gans ander. U weet onnaspeurlik, ondeurgrondelik. En daarom kom val ons vanmôre voor U neer in aanbidding. En ons dank U en ons loof U. In Jesus se naam. Amen. Geliefdes, ek gaan nou in die voorhou die formulier vir die bediening van die heilige nagmaal. Die instelling van die nagmaal, die heilige nagmaal is deur ons Here Jesus Christus self ingestel. En Paulus sê daar in 1 Korintiërs 11, daarvan vers 23 tot 26 sê hy, want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed, doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Ons kyk na die wese van die nagmaal, dis 'n verbondsmaaltyd. Hier word die verbintenis tussen Christus en sy gemeente telkens weer bevestig. En as verbondsmaaltyd het dit ook die volgende betekenisse. Die nagmaal is 'n gedagtenismaaltyd. Die Here het by die instelling daarvan gesê, doen dit tot my gedagtenis. By die gebruik van die brood en die wyn roep die gemeente om die hele lydensweg van Jesus Christus voor die Gees. Hoe hy gelewe het, hoe hy die lydingsbeker leeg gedrink het, hoe hy van God verlate was en uitgeroep het, my God, waarom het U my verlaat? Sodat ons nooit deur God verlaat sou word. En hoe hy soos 'n koringkorrel in die grond geval en gesterf het. Die nagmaal is 'n waarborg, so seker as wat hierdie brood voor ons oë gebreek en hierdie beker aan ons gegee word, en ons dit met die mond eet en drink, so seker het ons deel aan Christus, sy sterwe en opstanding. En hierdeur waarborg hy sy soenverdienste vir ons so volledig, asof ons self voor God gestaan het, self die straf vir die sonde gedra het, self daarvoor gesterf en opgestaan het, en self ons geregtigheid voor God verwerf het. My broer en suster, hierdie nagmaal is 'n gemeenskapsmaaltyd. In die nagmaal vier ons die gemeenskap met die Here Jesus en met mekaar. Die nagmaal verbind ons met sy dood en help ons om in gemeenskap met hom te lewe. Deur die Heilige Gees is Christus in die nagmaal by ons teenwoordig.
Verder word ons deur die Gees ook met mekaar as lede van een liggaam in broederlike liefde verbind. Hierdie nagmaal is 'n wonderlike verwagtingsmaaltyd. Ons verkondig by die nagmaal ook ons toekomsverwagting. Ons het in die feesmaal die versekering dat die Here Jesus een met ons is. En tog sien ons as sy bruidskerk ook uit na sy wederkoms. Ons verkondig daarmee die dood van die Here totdat hy weer kom. En daarom is dit ook vir ons 'n vreugdefees. In die nagmaal spreek die tekens van brood en wyn wel van die lyding en sterwe van Jesus Christus. En nogtans staan die nagmaalsviere nie in die teken van rou en droefheid nie. Dis 'n vreugdefees. En ten slotte is dit ook 'n dankbaarheidsmaaltyd. Met die gebruik van die tekens dank ons Christus met ons hele wese. En dan is dit ook ons ernstige voorneme om met dankbaarheid ons lewens opnuut aan God te wy. En ons doen dit met opregte liefde vir hom en ons naaste. Die boodskap en die vrug van die nagmaal. Christus het ons beveel om die nagmaal te vier. En wanneer ons dit doen, verseker die Heilige Gees ons van twee uitsonderlike waarhede. Jesus Christus het vir ons sondes gesterf, en in die geloof word ons so met hom verenig asof ons self alles gelei het en die skuld vir God ten volle betaal het. En verder voed Christus deur die nagmaal ons siele vir die ewige lewe. Die voorbereiding vir die nagmaal, aangesien ons begeer om die seën van die nagmaal te ontvang, is dit nodig dat elkeen homself, haarself vooraf eerlik sal ondersoek, sodat hy of sy nie 'n oordeel oor hom of haarself eet en drink nie. Ons word opgeroep om ernstig na te dink oor alle sondes wat ons met gedagtes, met woorde, dade gedoen het. Daar's natuurlik ook die sondes van versuim, waar ons nagelaat het om die wil van die Here te doen. En hierdie selfondersoek moet ons bring tot 'n opregte berou voor die Here. Ons moet opreg glo dat al ons sondes op grond van die soenverdienste van Jesus Christus vergewe is. En dat hy alle sondes wat nog teen ons sin in ons oorgebly het, met sy lyding en sy sterwe bedek. My broer en suster, en ons moet ons verder ernstig voorneem om voortaan met ons hele lewe dankbaarheid aan die Here te bewys, deur in ware liefde tot hom en ook ons naaste te lewe. Daarom moet daar by my en jou 'n baie ernstige begeerte wees dat die Here ons geloof by hierdie nagmaal sal versterk. En mag die almagtige, barmhartige God en Vader van ons Here Jesus Christus deur sy Heilige Gees vir my en jou daartoe help. Amen. Geliefdes, gesang 274. Ons sing daar die 2de en die 4de vers tot eer van die Here. Oh,
Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met u almal. Amen.